Goeiemôre vriende, vandag is woensdag 22 April 2022. Ek hoop julle het 'n lekker vakansiedag. Waar julle sommer net so 'n bietjie kan ontspan. Vriende, ek wil vir julle 'n gebed, bid saam met Franciscus van Assisi. Wat gaan oor die grootheid van God. Ons maak sommer ons oë toe en dan bid ek hierdie gebed vir ons. Here God, U is heilig. U is die enigste en die dade is wonderbaar. U is sterk, U is groot. U is die hoogste en die magtigste, U hemelse Vader. U hemelse Vader is die koning van die hemel en die aarde. U is 3-in-1, U is God, U is goed. U is die hoogste, hoogste goed. Here God, U is die lewe. U is die waarheid. U is liefde. U is wysheid, U is nederig en genadig, in U is rus, in U is vrede, U is vreugde, U is hoop, U is regverdig en onpartydig. Al ons rykdom is in U, U alleen is vir ons genoeg, U is skoonheid, U is deernis, U is ons beskermer, ons bewaker, ons verdediger. U gee ons moed, U is ons tuiste en ons troos, U gee ons geloof, U gee ons die ewige lewe. Groot en wonderbare God, U is ons almagtige en genadige verlosser. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle hierdie God ken, julle hierdie Jesus ken, omdat julle die Heilige Gees ken. Vriende, ja, ons is inderdaad in Romeine, en ek moet julle net herinner daarop dat ons is hierso van hoofstuk 1 vers 18 tot 3 vers 20, so ons gaan ons so 1 of 2 dae daarmee besig wees, is ons natuurlik besig met die klagstaat. So jy moet altyd onthou, so dit voel amper half negatief, maar het gaan daaroor, vriende, dat die inhoud van hierdie klagstaat is dat alle mense is voor God skuldig. So Paulus is besig om te praat met hierdie mense wat in hierdie kosmopolitaanse stad bly, met al sy godsdienste, met al sy heidense invloede en goed, want op daai stadium was Romeinse ryk en hoogbloei, Nero het hou van perdewedrenne, gaan vermaaklikheid en alles wat daarmee natuurlik saamgaan, vriende, dit is waarop hy hom gefokus het, en so bykie die uitbreiding van hulle koninkryk, waar dit altyd gegaan het oor gevecht en goed, het hulle een kant toe gesit, die oorlog het hulle so bykie gestaak, so het hom daarop gefokus, nee. So nou kom Paulus en nou kom praat hy met hierdie mense, hierdie gemeente, ek onthou hierdie gemeente, sê hulle is al heel moeilik, hele tydjie voor 49 na Christus gestig, nee. So dit is al 'n gemeente wat al rukkie aan die gang is, hierdie mense wat dan ook binne in die gemeente is. Nou kom sê Paulus, ons gister een bietjie gepraat om ander nie te veroordeel, maar nou kom sê, nou hier van vers 12 af praat hy, en ook praat hy oor die wet, nou julle sal sien, soos ons daar aangaan deur Paulus se briewe, stel hy die heeltyd eintlik die genade teenoor die wet, die genade teenoor die wet. Maar hy lê ook klem baie keer op die wet, nee, vriende, omdat jy met die gnostici te doen gehad het, wat natuurlik baie pertinent en van hierdie briewe uitkom, nee. En ek sê baie keer vir julle, ek dink in wese is ek en jy gnostikus. Vriende, hoekom ek dit sê is wat ons sukkel so met ons eie sondigheid. Dat ons vang so baie strooi aan. Dat ek en jy op 'n kol amper nie meer weet hoeveel keer moet ons nou nog vir God gaan sê ons jammer, alhoewel God in Jesus Christus klaar gesterf het vir al ons sondes wat ons gedoen het en wat ons gaan doen. En liewe vriende, is dit so dat ek en jy ons wiele die hele tyd afval en dan kom ek en jy by 'n punt dat ek en jy kan sê, maar weet jy, ek sukkel net te veel, ek gaan nou nie weer die 10.000ste keer nog weer vir Here jammer sê nie. En vriende, en dan in wese, en dit is iets wat jy en ek moet gaan kyk, ek kyk maar na myself ook, dan raak ek en jy is in 'n mate gnosticis, want dan sit asof ons al sê, ach, die sonde, ek gaan nou maar net die verlos raak daarvan. Waar ons vir mekaar moet sê, ons moet die heeltyd ten bloede toe weerstand bied, vriende, in die sonde, want dis die duivel wat jou my aftrek. Weet julle wat doen hy met jou sonde, die duivel? Dis my hy die sonde, nee, ek en jy doen dit mos nou, maar nee, hy verlei ons baie keer. Is dit hy vat ons vrymoedigheid op 'n geestelike vlak weg?
Hy maak dat ek en jy nie meer vrymoedig is. Wie jy vriend dat maak, hy maak dat ek en jy nie meer by die woord wil uitkom nie. Hy maak dat ek en jy nie meer wil kerk toe gaan nie. Hoor wat ek vir julle vandag sê. Hy maak dat ek en jy nie meer kerk toe wil gaan nie, want ons gaan so na daar, want ons gaan mos nie kerk toe, ek en jy is die kerk. Jy verstaan mos nou wat ek sê, ne? Ons gaan om God te loof en te aanbid. Jy wil nie eintlik meer gaan om God te loof en te aanbid nie, want jou gewete is die hele tyd besig eintlik om jou aan te kla. Jy sal moeg vir jou gewete wat jy die hele tyd so aankla, so jy begin 'n bietjie afstand doen van al die goed wat jou kan herinner aan die dinge wat jy verkeerd doen. En dis wat die wet doen. Die wet kom herinner jou aan goed wat jy verkeerd doen. Jy kom nie deur die wet by God uit nie. Jy kom slegs deur Jesus Christus by die wette by God uit. Maar wat doen die wet? Die wet herinner jou, maar hoor hierso, jy moet kyk na hierdie goeders. En daarom sal ek, kan het wees dat ek nie op 'n kompromie, nie selgroep toe nie, wil nie veel betrokke wees by die gemeente nie, wil nie hulle kerk toe gaan nie, want ek weet wat ek daar gaan kry. Ek weet die Here gaan met my kom praat en ek wil nie meer gepraat wees nie, want ek kry nie die goeders reg nie. Vriende, join the club, ons is allemaal daar. Ons sukkel ons agterente af. Vriende, om die reguit pad te loop. Nee. En daarom het God juist vir Jesus Christus gestuur, om vir jou en vir my te sterf van die kruis. Omdat hy weet, vriende, hy weet ek en jy, die een oomblik, dis wat Paulus ons sê, dit wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. Dit wat ek wil doen, dit doen ek nie. En ek Paulus vir hulle met al die briewe skryf. En wat nou met ons kom praat in die gedeelte, of in die tyd met die mense net na Christus kom praat het, nee. So, weet maar net, vriende, wanneer ons praat oor die goed, gaan het nog oor die klagstaat, gaan het oor die feit dat die Paulus vir allemaal wil kom sê, julle is nog sondig voor God, en dan gaan hy, kom maar hier so in vers 12. Allemaal wat sonder die wet van Moses gesondig het, sal ook sonder die wet verlore gaan, en allemaal wat onder die wet gesondig het, oor hulle sal volgens die wet geoordeel word, nie die wat die wet hoor word deur God vrygespreek nie, maar die wat doen wat die wet vereis, sal vrygespreek word. Nou, kom ons sê nou net weer vir mekaar. Vriende, die wet skop in, ek en jy is mos nou kinders van die Here. Alhoe ek en jy by die Vader kan kom, is deur Jesus. Jesus is die weg en die waarheid en die lewe, né? Onthou Ou Testament, liewe vriende, onthou jy praat nou met baie nog van hierdie ons. Onthou nou ons, julle moet onthou, dit is hierdie gemeentetjie is 49 na Christus gestig. Paulus is so 54, 55 na Christus praat hy. Die wet van Moses, die Ou Testament, dis nie soos hierdie tyd wat jy vriende wat die wêreld jy is net so met die druk van 'n knoppie dan jy daar. Nee, hierdie goed het hoe lank gevat om by mense uit te kom, ne. En nou lees hulle dit, so die Ou Testament, die Pentateug, die eerste vyf, die is nog baie baie in hulle kop, die wet van Moses, en daarom gebruik hy dit, hy sê, hoor hierso, nie die wat die wet hoor word deur God vrygespreek nie, maar die wat doen wat die wet sê. En ek kom sê vir hulle, julle kan nie, julle moet besop vir hierdie dwaalleraars wat julle die hele tyd daarvan wil bewus maak, dat julle nie veel hoef te worry nie, nee, julle kan maar hierdie doen wat julle lywe wat julle wil, sodat julle net hierdie goddelike verhoudingkie met God heen. Nou kom sê, Paulus vir hulle, hoorie, so onthou nou as hulle kosmopolitaanse gebied, waar alles die mekaar is, allerhande godsdienste, kom sê, hoorie, nee, dit werk nie so nie. Nie die wat die wet hoor word deur God vrygespreek, maar die wat die wet doen, sal vrygespreek word. Jy net doen wat jy wil jou moet, kom sê hy vir hulle, nee. Sê hy vir hulle wil kom sê, so hy is besig met om met hulle hart te praat, en dan kom sê hy in vers 14, wanneer heidene wat nie die wet het nie, toch van self dinge doen wat die wet vereis, is hulle vir hulle selfe wet, al het hulle nie die wet nie. Die optrede van sulke mense bewys dat die eise van die wet in hulle harte geskrywe staan. Ook hulle gewetens getuig daarvan wanneer hulle in 'n innerlike tweestryd deur hulle gedagtes aangekla of vrygespreek word. Nee, so ek sê selfs die heidene wat nie die wet van God het nie. Daai wet het God op hulle harte geskryf. Hulle weet wat's reg. Hulle weet wat is verkeerd, kom sê hy, nee. Hy sê dan daarom sal hulle gewetens sal hulle aankla, alhoewel hulle nie fisies die wet het soos die Jode nie. Hy sê, hoekom? Want God is daar, die Heilige Gees is besig met hulle in hulle lewens. En dan gaan hy aan en sê, dit sal aan die lig kom op die dag wanneer God deur Christus Jesus oor die verborgde dinge van die mense sal oordeel, ooreenkomstig die evangelie wat ek verkondig word. So Paulus sê, die Here weet alles wat heidene en in die Jode aangaan, Jode wat tot bekering gekom het, heidene wat nog glad nie tot bekering gekom het, hy sê die Here weet wat aangaan, hy sê, maar julle as gemeente, julle moet om baie, baie duidelik onthou, dit gaan nie net oor om te sê, jy ken die wet nie, dit gaan oor dat jy die wet moet doen. Ek miskien dink ek moet ek nou eers net iets so stop, vriende, kom ons stop net, so ek dink as ek vir julle moet los vandag, wil ek sê,
Wil ek by vers 13 vir julle gee, nie die wat die wet hoor word deur God vrygespreek nie, maar die wat doen wat die wet sê, sal vrygespreek word, nee, dat hy net vir hierdie mense kom sê, julle kan nie net doen wat julle wil nie, Jesus Christus het vir julle gesterwe aan die kruis, tot 'n volkome versoening vir al julle sondes, maar omdat hy vir julle gesterf het, en omdat julle hom aangeneem het, kan julle mos nou nie doen wat julle wil nie, julle is mos nou, julle moet nou juist die wet nakom, julle moet juist die wet nou nakom, nou nie meer om gered te word deur die wet nie, nee, maar omdat jy 'n kind is van die Here, moet jy nou die wet nakom, en moet jy vir God vra, en vir die Heilige Gees vra om jou te help, en moet ek en jy, inderdaad, elke dag, liewe vriende, ten bloede toe weerstand bied, teen die Satan en sy magte. Ons gee, en Paulus sê op 'n ander stadium, ons stryd is nie teen die mense nie, maar teen die bose geeste in die lig, daarvan weet ek en jy baie min, ons sien boosheid reg rondom ons raak die hele tyd, ja. Maar daar moet ek en jy, by die Here, mag die Here ons daarmee help. Here, u wet is in ons harte geskrywe, gee dat ons gehoorsaam sal wees aan dit wat u vir ons verleer. Vriende, mag julle die liefde van God ervaar, die genade van Jesus Christus ervaar, nabyheid van die Heilige Gees ervaar. Amen.